gedagtes duister en vol leed. Ek het gevoel ek staan alleen, die wereld boos en vol pijn. Ek voel leeg en wankelig, maar toe onthou ek van sy krag. Hy het sy kinders aangeraak, hy het my vertroos en opgeluk. Nou kleef ek vast wat hy beloof. Daar's net 'n bietjie tyd om hy te hou, voor ons heiland ons gaan kom haal. Binnekort sal ek jou daar boek kry, saam met Jesus jou bevraag begin. My eens geloof as weer het stel, door Jesus rond ons vrede vol. Aan sy boek, sy